Baie welkom julle by die Revolusie Podcast. Ek het hier voorreg om weer vir Teodorie te hê, Teodor, welkom broer. Thanks, ons baby. praat vandag so 'n bietjie oor, ehm, um, sal jy uh, in Suid-Afrika bly? Is dit 'n plek om te bly of is dit tyd dat ons almal immigreer? Uh, ek dink dit is op almal se lippe. Kom ons hoor. So Thieu, dankie broer. Uh, wat sal jy sê as mense by jou kom, jongmense, tieners, studente kom by jou, hulle spesiaal om te studeer. Hulle sê vir jou daar's geen hoop meer in ons land nie. Uh, alles is is eintlik maar besig om in die drein af te gaan. Um, ons infrastruktuur, ons ekonomie, alles al rondom is al werk vir my. Um, wat sê jy of hulle sê oor bly ek of ry ek? Ja, baie goeie vraag. Ek dis vir my sleg as mense wil gaan, ja. want ek voel nie so nie. Ek voel daar is hoop en 'n um, ding wat my gehelp het om hierdie ding baie beter te verstaan is 'n uh, boek Rodney Stark wat het geskryf het wat gekyk het na die hele Christelike beweging van op op Christmas Eve begin sy boek. Sy mm -hmm. sê die dag wat Jesus gebore is tot waar ons vandag was was daar nog nooit 'n tydperk waar die Christelike geloof nie onder persecution was nie. Met mm -hmm. ander woorde, dit het nie altyd goed dit het nog nooit net goed gegaan nie. Ons probleem as mense is ons vat alles vir die media aan wat ons mense en ons vriende en ons familie van sê en ons laai dit op onsself. Ek dink as volgelinge van Jesus het ons 'n ander verantwoordelikheid. Ons moet uitfigure Wat is waarmee is God besig hier rondom my mm -hmm. en ek met hom join of dit lekker is en of dit sleg is in my agterkop hou dat dit is ongelukkig so dat dit gaan nie net altyd goed gaan nie ja. en ek moet dit ek moet dit weet maar my hoop lê nie daar in my hoop lê in my geloof ek weet asse dit die probleme is, is asse cheesy antwoorde so dis kor nie dis maklik dis goedkoop ek, Klik, ek virzik, weet nie wat is jou jy. omstandighede by die huis nie en waartoe jy gaan nie um, maar eerends moet ons sê ons is custodians of hope Mm. en want ons ons ken die hele storie ons weet wat het gebeur met Jesus nadat hy uit die dood uit opgestaan het en ons weet dat ons lewe in 'n gebroke wêreld in 'n gebroke wêreld is reg oor die wêreld mm. um, en ek en jy moet eender uitfigure ja eens as ek Nieu-Seeland wil gaan wil ek persoonlik 'n roeping by God beleef dat dit is waarheen hy my stuur hy wil yeah. grog hè hey, ek moet 'n verskil daar gaan maak yeah. ja Ek sê nie ons is so met jou die die Bybel sê ook vir ons dat jy gaan dit nie maklik ja. hê nie. Die Bybel sê die wêreld gaan jou haat. Jy gaan vervolg word vir jou geloof. Uh, ek stuur hulle soos skape um, tussen wolwe in. Die mense gaan uh, ons ons word geroep om in 'n wêreld waar mense teenoor ons verkeerd en onregverdig optree teenoor hulle reg en billik optree ja. en ek dink dit is vrek moeilik maar dit gaan oral so wees en ek sê dit regtig saam so met jou om te sê as jy elders andersheen wil gaan en jy ervaar 'n roeping waarna die Here jou stuur om iets daaroor te gaan doen um go for it maar maar kom ons wees baie eerlik mekaar baie mense vlug eintlik maar net as vir omstandighede en hulle vlug omdat hulle onveilig voel en omdat hulle bedreig voel en omdat hulle voel maar ek kan nie hier so groot verskil maak nie maar Hierdie huis is ook die plek waar hy so groot verskil kan maak ja. en waar jy so groot verskil kan maak om te sê ek is nie bang om hier te wees nie. Ek weet die wêreld is taaf, maar maar die Here het my hier gesit en ek wil hierso hierdie geleenthede gebruik wat hy rondom my sit om om vir hom te te leef. Absolutely. En ek dink dit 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 gaan alles oor wat in jou hart aangaan. Net vinnig, ek het ek het 'n gap jaar gevat toe ek klaar geswat is en een van my grootste vrese was ons het op 'n klomp plek, ons het in die middestad gebly En toe het ons uiteindelik in 'n informele nedersetting gebly in KwaMetslang en uiteindelik 'n tente in die middel van die Kalahari woestyn. My grootste vrees was, gaan ek dit maak? Gaan ek dit maak? Mm -hmm. En toe ek terugkyk oor die jaar, toe besef ek dat hoërdat my hart vrede gehad het, het ek in al daai plekke wat ek voor die tyd gedink het ek sal dit nie kan doen nie, het ek in al daai plekke vrede beleef en ek het roeping beleef. Ja. En dit begin by jou hart en ek voel regtig luisteraars ook uitnooi, jy moet eers die ding in jou hart uitfigure voordat jy dit na buitekant toe gaan leef, maar as jy vir omstandighede gaan vlug en jou hart is nog nie belyn met dit wat God oor jou sê nie, gaan jy altyd in hierdie wroging sit en jy gaan worstel oor wat is die regte en verkeerde ding om te doen. En dan is dit saks meer as net vlug buiteland toe of vlug na 'n sekuriteitskompleks toe of vlug waarheen ook al. Ja, ek stem saam. So. Theodor Baie, dankie. Julle ons oh, sien julle nice. volgende keer. Dit is altyd 'n voorreg. Dankelat jy sou ons kon kuier het en bly ingeskakel vir die volgende podcast wat julle op die kanaal sal sien.